ons lekker in die mall in vanmiddag. Weet jy, ek gaan haal toe mos my sassa. Ek kyk toe mos of die sassa in is, man. Maar hoor hier so, mense, ek loop en ek loop, ek is toe binne die winkel. Hulle het mos 'n 2 for 1 sale en whatsoever. Ek is toe daar in, ek kyk nou kamstig 'n paar toppies, maar ek is nou so spyt want daar is toe niks geld in nie. Anyway, ek kyk toe, klaar gekyk, ek kom ons nou weer uit, maar so kom die meisietjie agter my. Maar anyway, ek sien sy lekker lekker nie, maar ek dink toe it ain't my business. Ek loop, hier gaan die ding net piep. En hier sê hulle, "Ma'am," vir haar, "can you just come here, can you just come here?" En sy weet nie of sy moet kom of gaan nie. En ek kyk ook, ek vrees maar, want volgens ek wil mos nou weet wat gaan hier aan. En hulle sê toe van, "Ma'am, can you please empty your bag?" En sy sê toe, No, there's nothing in my bag." Ek dink, "O, Here meisie." Hier sê hulle vir haar weer, "Ma'am, can you please, dinges is open your bag." En sy sê toe, "Hi." Anyway, hulle sê toe, hulle gryp die bag en sy maak het toe op, sy maak het toe op en hulle dik. Weet jy, daar vat hulle mos vir haar en sy sê nog, Hi, it's not me, it's my brother, it's my brother." Ek dink toe, "Here meisie, die ding gaan nou op jou naam wees vir 10 jaar." Ek meen, jy loop en steel. Nie eens by 'n larry daar winkel nie. Mind you, nogal by 'n winkel. Hey, ek is ewen te skaam om te sê. Anyway, ek dink toe, ek gaan nou wag dat hulle maar eers van vat. Hulle vat toe vir hy kom by die counter. Ek sê, "Hoor hierso, wat het hy goes aangesteel?" Hulle sê vir my, "Auntie, sy het klomp jeans, sy het so 15 jeans gesteel." Ek skrik so groot. Ek sê, "Hy wat net sy dan tyd gehad." Terwyl hy gebeur, kom Poppy 444. Ek sê, "Poppy, sy vloer, sy vind maar sy vind niks, die vloer is so vuil." Poppy sê, "Hoor hierso, toe het julle vir haar gevang." Ek dink toe, "Here, die Poppy is al blerrie besig, plaas van vier die blerrie mall uit." Anyway, ek dink toe, hoe te maak nou, die mense, hulle loop en steel en ek worry oor watter man ek nou gaan kies om my Valentine te wees, verstaan jy? Ek dink toe, watter man gaan nou my soedel benoedel? And I thank you. Maar anyway, mense, ek kan nie nog lank gesels nie en whatever. As ek 'n kamera moet gewees het en die winkels hy vir my, dan sit ek en ek lekker sien ek sommer dwars deur die mense se breins. Ek sal die beste kameras in die winkel wees. Weet jy, die security sal nie van my nie doen, maar hulle job. Ek sal vir jou vat en dinge en rempel en roe. Anyway, die mense steel so, ek het gewonder of ek nie maar my Jerusalem skoene moet maar by die huis gelos het nie, want ek dink toe hy neem steel hulle die.